Ons is nou by Liwonde gewees. Dit is lekker baie mooi park. Hy word deur African Peace Parks bestuur, wat 'n fantastiese organisasie is. Jy kan sien die park is mooi in stand gehou. Ons het nie baie wild gesien nie. Daar was 'n bietjie bewolk gewees en so aan en maar daar is blykbaar baie olifante en buffels ensovoorts ensovoorts. Ons het baie voëls gesien. En toe is ons op pad Lilongwe toe. Ons groot krisis is om petrol te kry. Nou my neef Marius het vir ons regtig deure oopgemaak by Engen en toe het ons in Lilongwe het ons toe 'n vol tank petrol gekry wat ek nodig het om in Tanzanië te kom. En reg voor in die queue ingegaan, 100 liter petrol gekry en dan uit met 'n smile. Toe is ons gou Aitjie se bril gaan optel, sy het haar bril gebreek. Ons het 'n nuwe sonbril bestel wat met getoetste lense by DHL. Ons is gou by DHL die lughawe gestop op pad noord. Sy het haar bril gekry en toe het ons die aand by Luwawa Forest Lodge gaan bly. Ons het 'n bietjie onsself bederf en in die lodge gaan bly die aand. Dit is pragtig daar. Dit is in die woude, af van die hoofpad af, in diep in die woude. En toe die volgende bietjie gaan voeltjies kyk, saam met 'n gids 2 ure, 3 ure gestap, heerlik ontbyt gehad by die plek en toe ons voort na die noorde toe van die land vir ons laaste kuier langs die meer. Luwawa kamp waar ons vanaand rus. Hier op Luwawa. 'n Tipe van 'n eilandjie paradys hier tussen sulke berge in Malawi. Lekker. Omdat hulle 'n bad in hulle gastehuis gehad het, het ons besluit ons gaan nie kamp nie, ons gaan maar bad vanaand. Hy het so lekker, Bob the dog. Hy het so goed vir ons wag gehou gisteraand. Okay, dan is hy nou terug. Ons is hier by Luwawa Forest. Ek het al die mis, yskoud vanoggend. Amazing hoe die weer kan verander. Ons het redelik hoog op die hooglande van Malawi. Pragtig. Ons is hier op 'n saam met 'n gids. Kyk voeltjies. Daar's Aitjie. Heerlike oggend. En sien jy erg dat hulle dra babatjies, so die wit dingetjie wat hulle dra as babatjie. My back are Susie's. Ja. Die lowergroenbosse hier aan die berge van Malawi. En so is dit nou maar die meeste van die tyd. Ons ry nou wat 20 kilometer per uur. Ek maar bly ons het 'n 4x4 op die normale pad. Dit lyk soos reisvelde hier in die noorde van Malawi. En dis nou hulle die rys op die pad uit lê om te droog. Daar sit meer. Dit nou sien. Ek doen net. Wow. Hy is dit kan Tanzanië wees daai. Maar my. Oef, besig om te parkeer. Pragtig, het lyk baie goed. En kyk net hoe mooi is die parkeer, die kampeerplek. Hier by die Malawi meer, hier gaan ons kan ons ons kombuisgoedjies doen en kyk nou net daar. Dis nou waar ons nou vir 2 dae gaan bly. Ons is nou besig om hier op te pak by Malawi meer. Kyk, het pragtig lyk die meer hierso. En Aitjie is besig om vir ons kos voor te berei vir die res van die dag. Ons het 'n harde dag voor. om in Tanzanië te kom. Dis nou ons laaste daggie hier so in Malawi. Ja, dit nie meer. Pragtige plek. Onder die bome, by die sand, stap net so in die water, is heerlik om te swem. En ja, Malawi is definitief die arm boetie, armland. Dis 'n arm land. Jy kan sien die mense kry maar swaar, die paaie is baie baie swak. Ons het nogal 'n baie harde pad gehad. Jy is nie op 'n off-road vakansie, maar jy ry eintlik maar off-road heeltyd. Ja, so die hoofpad is 'n off-road pad. Ja. Maar ons het baie kuier, baie mooi land, baie verskeidenheid berge en vlaktes en wild en baie mense. Dink is 22 miljoen mense in die land, wat nogal baie is vir 'n klein landjie. Maar dit was 'n goeie ervaring en nou beweeg ons aan. Wat ek baie van ons ondervinding hier gehou het, is die mense wat ons ontmoet het. O ja. Ons het hulle was Duitsers. Nee, ja, hulle was Duitsers gewees, dieredokters. Ja. En hulle is hier in Malawi om die honde in te spuit teen hondsdolheid en die honde verkeerd te maak. Nie reg te maak nie, verkeerd te maak. Ja. Vir so 3 weke dink ek het hulle gesê, ja, né? 3 weke, ja. Ja. En toe het ons ook wie is die ander mense wat ons ontmoet het daarso? Die Suid-Afrikaners. Hulle is van die Kaap af en hulle backpack van die Kaap tot Kaïro. So hulle vat publieke karre, weet soos busse en treine en goed, en hulle kry maar 'n lift waar hulle ook hulle rit kan kry. En hulle was net so interessant geweest. Ja, 'n paar jong mediese studente uit Holland uit. Ja. En dan die Malawiërs self is wonderlike mense, vriendelike mense, help jou. Ons het regtig 'n goeie ervaring in Malawi gehad. Ja. So ons nou die noorde van die meer. Die meer is hier agter, obviously. Dit klink soos die see. Maar dit is 70 kilos, nê, nee, op die wydste gedeelte. En o, hier is my bril. My bril gesoek. Hier my bril. So ons sal definitief weer hiernatoe kom. Ja. Ja. Ons het deur die hele bucketlist gewerk het, want ons so 25 jaar gaan vat. Kom ons weer Malawi toe. Ja. En nou gaan ons 'n lekker ontbyt eet. Bye.